Dames en heren, ons het in die school vir rekenkunde het ons hierdie fietsstorie besigheid. En wat ons hierso sê is dat ons gee vir jou die fiets, ons gee vir jou die wiele, ons gee vir jou die trapmeganisme, alles. So, al wat jy moet gaan doen is jy moet op die fietsie gaan klim en jy moet van al hierdie goeders gebruik maak om dan te begin met jou studies in rekenkunde en dan op die einde van die dag klaar te maak asof 'n professionele persoon as 'n CA of as 'n forensiese rekenmeester of miskien as 'n SIMA, 'n bestuursrekenmeester. So dit is ons hele embleem is hierdie fietsie storie. Jy moet die fietsie trap, jy moet die rigting hou. Ons sal vir jou al die tools gee, maar jy moet self die werk doen. Goed, nou ons gaan werk 'n bietjie verder op die rekenkundige vergelyking en ons het al baie keer hieroor gesê. Ons sê bates is gelyk aan laste plus ekwiteit. Ekwiteit sê ons gaan oor kapitaal plus behoue winste, met ander woorde winste wat nog nie aangewend is nie, wat die eienaar nog nie uitgehaal het by wyse van onttrekkings nie. En ons sê winste bestaan uit inkomste minus uitgawes. Bates sê ons as 'n bate meer word, moet hy gedebiteer word. As 'n bate minder word, gaan hy gekrediteer word. As 'n las meer word, word hy gekrediteer. As 'n las minder word, word hy gedebiteer. Wanneer kapitaal meer word, word hy gekrediteer en wanneer kapitaal minder word, word hy gedebiteer. So wat is onttrekkings? Dit is waar 'n eienaar van sy vorige kapitaal wat hy geïnvesteer het weer gaan uithaal. Met ander woorde, kapitaal word minder, daaroor word onttrekkings gedebiteer. Dan behoue winste. Daar sê ons winste bestaan uit inkomste en uitgawes. Inkomste, as inkomste meer word, word dit gekrediteer. As inkomste minder word, word dit gedebiteer. As uitgawes meer word, word dit gedebiteer. As uitgawes minder word, word dit gekrediteer. Met ander woorde, inkomste min uitgawes, as inkomste meer is as uitgawes, is daar meer krediete as debiete. So daaroor, wanneer ons winste maak, is daar meer krediete, so dit gaan my ekwiteit meer maak. Wanneer 'n onderneming gaan verliese maak, dan beteken dit sy uitgawes was meer as sy inkomste gewees en daaroor gaan dit in 'n netto debiet ingaan en dit gaan dan my ekwiteit minder maak. So wat moet jy doen na die lesing? Moet jy die rekenkundige siklus verstaan en jy moet die rekenkundige vergelyking en die dubbel inskrywings beginsel moet jy kan verstaan en kan toepas. Nou die eerste ding wat jy moet verstaan van die rekenkundige siklus is die ding wat ons noem 'n finansiële periode. Nou die finansiële prestasie van die onderneming word gemeet oor 'n finansiële periode en 'n finansiële periode bestaan normaalweg uit 12 maande uit. As jy 'n maatskappy is, kan jy kies watter maand wil jy jou jaar einde hê. Wanneer jy 'n eenman saak of 'n vennootskap is, kan jy dit ook kies, maar dit is beter as wat dat jy dit doen in ooreenstemming met die ontvanger van inkomste se finansiële jaar wat op 28 Februarie of 29 Februarie eindig. So gewoonlik dit is hoekom eenman sake en vennootskappe se jaar eindes val saam met die belastingjaar wat dan op 28 of 29 Februarie eindig. So in daardie periode wat sy finansiële jaar is, dan meet ons sy finansiële prestasie in die staat van wins of verlies en ander omvattende inkomste. Die finansiële stand van die onderneming of die welvaart van die onderneming word gewoonlik op jaar einde gemeet. So dit is soos op 'n sekere datum. As my jaar einde op 29 Februarie was, dan sal dit soos op 29 Februarie was. As my finansiële tydperk eindig op 31 Desember, dan sal dit my finansiële stand, my finansiële posisie, staat van finansiële posisie op 31 Desember wees. So dit is soos op die laaste dag van die finansiële tydperk wat my staat van finansiële posisie uitgehaal word. Ons verwys net weer eens na die toevallingsbeginsel. 'N Transaksie word te boek gestel wanneer dit aangegaan word en nie wanneer kontantvloei plaasvind nie. Inkomste word dan erken wanneer dit verdien is en uitgawes word erken wanneer dit aangegaan is. Die paringsbeginsel, wat sê die paringsbeginsels? Hy sê alle uitgawes wat aangegaan is om inkomste te verdien wat ek in 'n finansiële jaar gaan erken, moet teen daardie inkomste syfer verreken word in dieselfde finansiële tydperk. So ek kan in dieselfde jaar as ek
inkomste gemaakt het van R1000 en ik heb R500 aangegaan om daar die inkomste te verdienen. Dan moet die R500 in diezelfde jaar is wat ek die R1000 gaan herken, met die R500 ook herken kan word. Met andere woorden, ek gaan nie in 1 jaar inkomste herken en dan een ander die financiële jaar gaan ek die uitgawe herken. Nou, daar is hier sekere inkomste aansuivings. Hier is alles hoofstuk 6 van Meiburg. Er is sekere inkomste aansuivings wat ek gaan maak. Eerst die ene is ek inkomste vooruit ontvang. Nou kom ons sê die besigheid verhuur 'n perseel. Hy ontvang R5000 hier op 31 Desember en wat die jaar einde is en hy ontvang op 31 Desember al die huur vir Januarie 2022. So wat gebeur? Hy debiteer bank en hy krediteer huur inkomste met R5000. Nou soos op 31 Desember is jaar einde, hy hardloop deur sy finansiële transaksies en hy sien ek het inkomste van R5000 vir huur. Hy vra homself af, is ek al geregtig op daardie R5000 inkomste? En natuurlijk is die antwoord nee, want dit is ten opzichte van die volgende financiële jaar ontvang. So ek moet dit uit my inkomste rekening uitgehaal en ek gaan dit dan sit in 'n inkomste vooruit ontvang rekening. R5000. So daai R5000 gaan dan daar uit. Hy word hierso ingesin, inkomste vooruit ontvang. Inkomste vooruit ontvang het 'n krediet saldo. Daaroor is dit vir my 'n bedryfslas op die einde van die tydperk. As ek hierdie transaksie wil te boek stel in terme van die rekenkundige vergelyking, wat het gebeur? R5000, dit is in my bank ontvang, so bates het meer geword met R5000. Ek kan nie daai R5000 as 'n inkomste herken nie, so dit het geen impak ekwiteit nie. Daai inkomste moet ek uitstel na die volgende tydperk, so ek het 'n las geskep van R5000, so las dit meer geword. Dan is hier, kyk mooi hierso, daar's 'n is gelykant teken. So dit wat in daai kant van die is gelykant teken is, moet gelykstaande wees aan dit wat aan hierdie kant is. So R5000 is gelyk aan R5000, so hierdie ding balanseer. Okay, daar is die Engels. Wat van as daar inkomste ontvangbaar is? Die besigheid plaas R10000 op 'n vaste deposito teen 'n rentekoers van 10% per jaar op 1 Januarie 2021. Geen rente is nog op 31 Desember ontvang. Dis jaar einde 31 Desember. Dames en here, het ek daai rente verdien op my deposito soos op 31 Desember? Ja, ek het. Wat sê die toevallingsbeginsel? Hy sê, inkomste word herken, wanneer dit verdien is. Het ek daar rente inkomste verdien? Ja, ek het. So daaroor moet ek dit 31 Desember in my boeke inbring. So nou gaan ek sê, goed, rente ontvangbaar of opgelope inkomste, altyd sal reg wees, gaan ek debiteer met R1000. Ek is geregtig daarop en ek gaan my rente inkomste krediteer met R1000. So op die einde van die tydperk gaan alle nominale rekeninge afgesluit word in my wins- en verliesrekening. So daar gaan ek daai inkomste uithaal van R1000 en ek gaan op my wins- en verliesrekening toe gaan. As ek dit in terme van my rekenkundige vergelyking wil te boek stel, dan gaan ek sê, goed, bates het meer geword met R1000. Watter bate? Hierdie opgelope inkomste of inkomste ontvangbaar het, is 'n baterekening, hy het meer geword met R1000. Ek het die inkomste gaan herken van R1000. Waar hoort inkomste? Inkomste hoort by ekwiteit, so ekwiteit is gekrediteer, as ek ekwiteit krediteer het hy meer geword, so ekwiteit het ook meer geword met R1000. Kom ons gaan toets of dieselfde ding gebeur het aan weerskante van die is gelykant teken. Ja, my bates het meer met R1000 geword en ekwiteit het meer geword met R1000. So R1000 is gelyk aan R1000, so hy balanseer. Uitgawe aansuiwerings. Die eerste ding is vooruitbetaalde uitgawes. Die besigheid betaal die jaarlikse versekeringspremie van R12000 op 1 September. Die jaar einde is 31 Desember. Nou sê nou wat gebeur op 1 September? Hy betaal R12000. So kom ons gaan kyk. Hy betaal R12000 en hy pos dit na sy uitgawerekening toe, R12000. Dis gebeur op 1 September.
Nou is ons op 31 december en ek hardloop deur my proefbalans en ek sien in my versekeringsuitgawerekening lê R12.000. Ek vra myself af, is daardie R12.000 'n totaliteit 'n uitgawe vir die huidige jaar? En ek gaan kyk en ek sien maar dis 'n jaarlikse premie wat ek betaal het op 1 September. So daardie gedeelte van die premie wat op die huidige jaar van toepassing is, is van 1 September tot 31 Desember, my jaareinde. Dit is 4 maande. En dit is werklik die uitgawe vir die huidige finansiële jaar. So die oorblywende 8 maande van die uitgawe wat ek betaal het, is R1000 'n maand, nê? Nee, is R4000, dis reg. My uitgawe moet R4000 wees. Maar die ander R8000 is ten opsigte van die volgende finansiële jaar. So ek moet hom gaan uitskuif na daardie jaar toe. So waar ek nou my uitgawerekening gaan kyk, sê ek maar daar moet net oorbly R4000. 4 maande maal 12000 gedeel deur 12. 12000 gedeel deur 12 is 1000, so 4 maal 1000 is 4000. Daaroor moet R8000 uitgeskuif word na 'n volgende jaar toe vir uitbetaalde uitgawes. Vir uitbetaalde uitgawes het nou 'n debiet saldo, so wat moet dit wees? Dis dan 'n baterekening vir my op jaareinde. Watter gedeelte van daardie R12000 gaan afgesluit word teen my wins- of verliesrekening? Slegs die gedeelte wat van toepassing is op die huidige jaar, R4000. Sien jy op die einde van die jaar is my uitgawerekening 0 en daar lê 'n uitgawe van R4000 in my wins- of verliesrekening. So wat is die impak van hierdie transaksie op my vergelyking, my rekeningkundige vergelyking? Die oorspronklike inskrywing sou my bates minder gemaak het met 12000. Bank het verminder met 12000. En my uitgawes het meer geword met 12000. So as uitgawes meer word, se debiet, so ekwiteit het verminder met 12000. Min 12000 is gelyk aan min 12000, dis reg. Toe met my aansuiveringsinskrywing wat deurgaan, het ek R8000 uit my ekwiteit uitgehaal, my uitgawes uitgehaal en ek het hom oorgeplaas na 'n bate toe. So bates het meer geword met R8000 en ekwiteit het ook meer geword. Dis 'n krediet teen 'n uitgawerekening, so dit maak 'n uitgawe minder. So ekwiteit het ook meer geword met R8000. So plus R8000 aan daai kant van die is gelykant teken plus R8000 aan die kant van die is gelykant teken. Wat is die netto impak op die rekeningkundige vergelyking vir die finansiële jaar? Wel, bates het in totaliteit minder geword, min 12 plus 8 minder geword met 4000 en ekwiteit het in netto van R4000 minder geword. Wat het oorgebly as uitgawe? R4000, soos 'n negatiewe impak is 'n debiet, 'n negatiewe impak op ekwiteit, so in totaliteit min R4000 is gelyk aan min R4000. Opgelope uitgawes, met ander woorde dis geld wat ek nog verskuldig is. Die besigheid ontvang sy elektrisiteitsrekening van R2500 vir Desember op 2 Januarie 2022. Die jaareinde is 31 Desember. So, nou dieselfde storie. Ek weet op 31 Desember dat ek elektrisiteit gebruik het vir die maand van Desember. Ek weet ook op 31 Desember ek het tog nie daai rekening betaal nie. So, ek vra vir die munisipaliteit, luister, of hy stuur vir my die rekening op 2 Januarie en ek gebruik daai rekening en ek kan nou 'n inskrywing gaan deursit. Hulle sê ook vir my werklike elektrisiteit betaal vir die jaar beloop R18000. So daai R18000 het ek bank mee gekrediteer en ek het my uitgawe mee gedebiteer. Daai R2500 weet ek het ek alreeds die voordeel van gebruik, so dit is 'n uitgawe wat alreeds aangegaan is alhoewel dit nog nie betaal is nie, so ek moet daarvoor voorsiening maak in my boeke. So ek gaan my uitgawerekening debiteer met R2500 en ek gaan opgelope uitgawes krediteer met R2500. Wat is opgelope uitgawes? Dames en here, het 'n kredietsaldo, so dis 'n las. Dis 'n verpligting wat ek het om daardie rekening te gaan betaal. Daaroor is hy las en 'n las het 'n kredietsaldo. Wat is die bedrag wat na my inkomste staat of my wins- of verliesrekening toegepos gaan word vir die huidige jaar?
Dit gaan in totaal wees 20.500. My totale uitgawes aangegaan om inkomste te verdien in die huidige finansiële tydperk. So daai opgelope uitgawes, dis 'n las, daai is my uitgawerekening, so dis 'n inkomste staatrekening. Wat het gebeur met die eerste 18.000? Bates het minder geword, ekwiteit het minder geword. Wat het gebeur met die R2.500? Die opgelope uitgawe. Weer eens my uitgawe het meer geword, so ekwiteit het minder geword, maar my laste het ook meer geword. So kan jy sien, daai een min 18.000 is gelyk aan min 18.000. Daar was op die tweede inskrywing geen impak op die bates nie, maar ekwiteit het minder geword met 2500 en laste het meer geword. So min 2500 plus 2500 is gelykstaande aan 0. So, het ons inkomste leeruitkomste bereik? Ek hoop verseker so.